Vandaag lees ons een van die mooiste belijdenissen van David, wanneer ons lees vanuit Psalm 27. Psalm 27 vers 4 en 5. Een ding het ek van die Heere begeer. Dit zal ik soek, dat ik al die dagen van mijn leven mag woon in die huis van die Heere, om die lieflijkheid van die Heere te aanskou en te onderzoek in sy tempel. Want hy steek my weg in sy hut in die dag van onheil. Hy verberg my in die skuilplek van sy tent. Hy verhef my op een rots. Wanneer ek hierdie psalm lees, word ek herinner aan die verganklikheid van hierdie wereld en al sy tydelike plesiere, wat geen ewige vergenoegdheid kan gee nie. Ek word deur David herinner, soos ook deur Paulus, dat die enigste skat of besitting wat die moeite werd is om te jaag in hierdie werklikheid, is om die lieflikheid van die Here te aanskou. Kom ons lees dit weer. Een ding het ek van die Here begeer, dit sal ek soek, dat ek al die dae van my lewe mag woon in die huis van die Here, om die lieflikheid van die Here te aanskou en te ondersoek in sy tempel. Paulus sê dit so in Filippense 3 vers 8. Ja, waarlik, ek ag ook alle skade om die uitnemendheid van die kennis van Christus Jesus, my Here, terwille van wie ek alles prys gegee het en as drek beskou om Christus as wins te verkry. Om Christus as wins te verkry, beskryf Johannes as iets wat gebeur wanneer ons gehoorsaam is aan sy woorde. Johannes 14 vers 23 sê dit so. Jesus is hier aan die woord in Johannes 14. Jesus antwoord en sê vir hom, as iemand my lief het, sal hy my woord bewaar en my Vader sal hom lief het en ons sal na hom toe kom en by hom woning maak. Wanneer ons Jesus' woorde bewaar of hoor en gehoorsaam, sal dit ons juist seën en beskerm en sal ons ook soos David kan sê, hy steek my weg in sy hut in die dag van onheil. Hy verberg my in die skuilplek van sy tent. Hy verhef my op een rots. Daarom kan ons vandag met vrymoedigheid eindelijk sê, wanneer ons sy woorde bewaar, bewaar sy woorde ons, van die dag van onheil, wanneer God gaan oordeel, en die toorn van God vir almal voorlê, wat nie in sy hut en sy skuilplek verberg is nie. Mag hierdie woorde jou vandag inspireer. Tot de volgende keer. Shalom. Where I wanna stay.
desire to feel your presence, long for your embrace. More than anything in the world, you fulfill my one desire. I'm hopefully devoted to the union that we have. And if I go astray, won't you help me on the way and take me to your resting place? That's where I'm gonna stay. More than anything in the world.